in transitu kan baie dinge beteken. Dit kan beteken dat ek tussen vliegtuie op een lughawe sonder my bagasie moet sit en wag. Dit kan beteken dat ek op pad is. Transitu kan ook deurgang beteken. Transitu kan ook positief of negatief ervaar word. Ek raak positief of ek is opgewonde as my teikelat aflevering in transitu is. Maar ek raak redelijk omgekrap as ek op een lughawe vir 8 ure moet sit en wag in transit, omdat my vlug vertraag is. Ons nader Goeie Vrydag. Jesus beleef sy transitu op pad naar die kruis ook op verskillende maniere. Hy is in transit die aand toe hy na die tuin van Getsemane gaan om te bid en daar te wag vir dit wat kom. Hy is in transitu met sy gevangeneming. Hy wag in transit tussen vreemdelinge toe hy verhoor word. Wanneer hy sy laaste asem uitblaas, is hy in 'n transisie tyd. 'N tyd waar God hom verander, totdat hy uiteindelik met sy opstanding transcendeer. Ek en jy is in hierdie wêreld ook niks anders as gelowiges in transitu nie. Mense wat op weg is. Ons is op pad, altyd op weg, en dikwels word ons op die weg vertraag, verveeld, verkleineer, verhinderweer, en dikwels is dit juist in hierdie transit areas wanneer ons God verwaarloos. Maar toch is hy ons enigste reisgenoot, want hy ken transitu. Hy was al soos ek en jy in transitu met moeilike besluite wat ons moet neem, of omstandighede. Hy was al getraumatiseer deur omstandighede. Hy was al traanrig met die afsterwe van 'n geliefde. Hy was al getref deur lyding en verraad. Wat probeer ek vanoggend vir jou sê? God is saam met jou in transitu. Hy is daardie vreemdeling op die lughawe wat jou moet inpraat. Transitu momente. Sy Heilige Gees is eintlik die toergids wat ons veilig deur transisies neem in jou lewe. Wanneer jy regtig saam met Jesus in transitu is, kom jy agter dat dit jou transformeer. Jy verander jou uitkyk. Jy verander jou uitkyk op die lewe, jou optrede verander, jou siening oor lyding verander, jou hart verander. Mag jy in hierdie transitu paastyd vir 'n paar oomblikke in transit wees, dalk tydens 'n erediens by die kerk of 'n geleentheid by die kerk, waar jy vir 'n oomblik moet wag, reflekteer. Al is jy op pad, sonder onnodige bagasie. En mag die weg Jesus Christus jou in jou transitu verander of transformeer. Want as jy op weg is, saam met die weg, verander dit jou, transformeer dit jou, en dan is dit eintlik niks anders as 'n pelgrimstog nie. Jesus Christus transformeer ons as ons saam met hom in transitu is. Maar meer nog, ons word uiteindelik met die dood getranscendeer. Kom ons bid saam. Dierbare God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons altyd saam met U kan op pad wees. Kan weet U is ons reisgenoot wat ons lei, wat ons help op hierdie op pad wees, hierdie transitu. Maar dankie ook dat U ons transformeer op pad, ons verander. Here, help ons dat ons met hierdie verandering, die transisie wat ons deurgaan, ook ons ander uitkyk op die lewe sal hê, dat ons met oë en ore van geloof sal kyk, sal hoor en sal optree. Heer, ons vra ook dat U by ons sal wees in die paastyd en dat ons regtig vir 'n oomblik net in transit sal wees en sal reflekteer oor dit wat U vir ons gedoen het op U op weg wees. Help ons, Here, dat ons die diepte van U lyding kan besef en dat ons kan weet dat U hierdie pad ken, maar dat U ook vir ons 'n pad, 'n transitu geskep het, 'n deurgang na die lewe. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Op hierdie stadium is daar dalk iemand wat in transitu of in transit is in sy lewe en net nodig het om te weet God is daar en hy stap saam met hom die pad sodat hy ook dalk kan transformeer en op die ou end ons as gelowiges
kan transcenderen. Ons het ook eerskomende donderdag aan de geleentheid by die kerk, waar ons iets van een liefdesmaal rondom tafelintelligentie die thema wil hanteer. As jy belangstel, bespreek asseblief op Google Forms, dit gaan een lekker geleentheid wees, jy moet een piknikmandjie bring en eet goed, so ons gaan lekker saam kuier daai aan, maar ons gaan iets beleef van die tafelintelligentie wat Jesus ons leer. Tot de volgende keer.